Goeiedag, my pragtige maatjies. Hoe gaan dit met julle? Dit is alweer ysig koud vandag. Kry julle ook weer koud? Ek het sommer my dik bootjie uit my kas uit gaan haal. Julle weet, wat moet ons eers doen? Gou-gou bid. Maak toe julle oogies. Papa God, baie welkom by nog 'n storietyd. Papa, help my om vir my maatjies te verduidelik op 'n mooi manier wat hulle sal kan verstaan wat ek graag vandag vir hulle wil leer. In Jesus naam. Amen. Maatjies, wat het ek hier? Ja, dis vetkruite. Sê, as ons net skool toe gaan of as ons nog in die kleuterskool, dan gee hulle altyd vir ons vetkruite. Deesdae is dit uitdraaikruite of potlode. Maar ek wil vandag vir julle ietsie leer oor 'n vetkruit. So, ons stel onsself voor as vetkruite. Hier is ons dalk 'n dogtertjie vetkruit, want sy is pink, en 'n seentjie vetkruit, want hy is blou. Dan kry jy ook groen vetkruite en rooi vetkruite. Wat doen ek met 'n vetkruit? Ek teken of ek kleur in. Ja. So ek kan 'n hartjie maak en ek kan 'n wolkie maak. Mens kleur in met vetkruite. Nou, soos die lewe is ons 'n vetkruit. Dan is daar mense wat se hartjies nie so lekker is nie. Ons noem hulle boelies. Juffrou Jolly het al vir julle vertel van boelies. So wat boelies doen, is hulle breek ons. Hulle kraak ons af. Hulle sê vir ons lelike dinge en partykeer dan gee hulle jou sommer 'n hou ook, of 'n skop, of hulle trip jou dalk. En dan voel jy as mens so bietjie gebreek. Dis nie mooi om te boelie nie. Dit laat mens nie so lekker voel nie. En maatjies, dan sal daai boelie nog gaan en hy nog met jou inkleer. Hy wil jou nog 'n bietjie gebruik. Hoekom boelie maatjies? Juffrou Jolly dink dis omdat daai maatjie se hartjie self seer is. So as ons daai maatjie nog steeds tonne en tonne liefde gee, Papa God liefde, want dis mos onvoorwaardelik, dan dink ek sal daai maatjie hopelik besef, ons moenie boelie nie. Ons moenie lelik wees nie. Ons moenie ander maatjies afbreek nie. Want Papa God is lief vir ons elkeen, vir jou, vir my, elke maatjie en selfs die boelies. Want Papa God het vir Jesus gestuur om aan die kruis te sterf vir ons elkeen. Maatjies, as jy geboelie word, praat asseblief met 'n groot mens. Mamma, pappa, ouma of oupa, jou onderwysers. Daar is groot mense wat graag wil luister. Jy hoef nie alleen en gebreek te voel nie. Selfs Juffrou Jolly wil luister. Baie maatjies op die WhatsApp groep. WhatsApp vir Juffrou Jolly. Sê vir my wat jou probleem is. Laat mamma of pappa jou help. Of voice note my. Almal kan ons voice note. En maatjies, as daar iemand is wat geboelie word en daai maatjie vertel dit dalk nie verander nie, asseblief, gaan praat met mamma of pappa of met die juffrou en sê vir hulle, jy dink daai maatjie word geboelie. Want Papa God wil hê ons almal moet heel vetkruite wees en ons moet Jesus se liefde uitdra na almal toe, selfs na die boelies toe. Kom ons bid saam. Papa God, help ons om nie 'n boelie te wees nie. Help ons ook om vir die boelies lief te wees as ons dalk geboelie word. Papa, help elke maatjie dat hulle sal praat waar daar gepraat moet word, dat hulle nie alleen en gebroken sal voel nie. Papa, want daar is mense wat sal help. Mense wat hartjies het spesiaal vir maatjies. Want ons wil hê daar moet heel mense, heel groot mense op die ou ende wees. Papa, help elke maatjie wat na die storietyd kyk, laat hulle sal weet hoe spesiaal hulle vir u is. En selfs daai boelie is ook vir u spesiaal. Dankie, Pappa, dat U Jesus gestuur het om vir ons almal aan die kruis te kom sterf. Ons vra dit nie alles om dit verdien nie, maar in Jesus naam alleen. Amen. Sê, Juffrou Julie gaan nie baie huiswerk gee nie. Ek weet daar's maatjies wat toets skryf, party is besig met eksamens, baie is besig met assesserings. So al wat ek wil vra is, wees 'n heel vet kruit. Kom ons help ander maatjies ook om heel vet kruite te wees. Baie Jesus liefde, baie maatjies.